Ja, Vrydagoggend kyk ek net so deur, weet so van die kant af, nie van hoe man moet kyk nie, van agteraf nie. En ek kyk hom so uit. Ja, is mooi. En ons ry en seker so 10 kilos voor Lukhof hoor ek 'n geluid. Maar dit klink soos 'n band. Ek weet nie wat dit is nie. Ek stop dadelik. Want ek weet hierdie is nie normaal nie. En ek kyk, ek sien niks nie, en ek kyk so in die wiel in, hè. Toe sien ek hierdie stuk tyre wat afgekom het, nee. Maar gewoonlik as so 'n ding afkom, spring jy af en hy gaan af. Maar ek glo en ek voel dit was die Heilige Gees wat hierdie geluid gemaak het. Hy het om sy wiel gegaan, nee, en het 'n geluid gemaak. En die geluid het weggegaan. En ek het raak gesien. Ek het hierdie gesien. Toe weet ek, hierdie is 'n teken van iets. En ek kyk toe na die wiel, sien ek, ja, die wiel is verskriklik. Ek gaan nou vir julle video's speel, nou. Ek kon nie glo nie. As julle die video's sien, moes die band raak gebars. Regtig. En toe besluit, toe is daar nie 'n plek om af te trek. Hoor werk die Here. Ek kry net nie 'n plek nie. Want as ek afgaan, dan gaan die kar af en dit is die plek vir my om krag, né? Ja, om te sit, dankie. Om op te sit nie. En ek ry toe aan en ek ry toe aan en sien ek hier ingang. Dis so, ek weet nie of julle al gesien het, so 10 kilos voor die kom is daar so 'n huisietjie. So 'n mooi huisietjie, sit teen die pad. En die wiel is aan daai kant, ek draai toe om, dat hy die kant staan, dat ek so half op die keer kan sit, né? En ek maak die boot agterop oop en dan sien ek my spanners is daar nie. Ek het hom gebruik vir die koffiewaggie, né? Yes, en terwyl ek so kyk, nee, stop hier so 'n kar, ry so agterin tot by die hek. Sy sê haar toe waar, ek sê, hoor, jy bly hier? Sy sê, ja, sy bly hier. Ek sê, jy het my spanner hier. Sy sê, natuurlik. Al die spanner vir my uit. En ek haal toe die prys hier, nee. En ek haal die wiel af en ek sit toe die wiel op en ja, gee vir haar terug. En sy het sommer daar gestaan en sy sê, ja, ek sê vir haar, ek sal nou vir haar die wiel span. Sy sê, nee, ek gaan staan en kyk dat alles reg is, ja. Maar so getrou is die Here, nee. Ja, om jou te bewaar. Maar ek sê vir jou, nee, dit was die gebed. Dit was die gebed. Om die aanval van Satan af te weer. En te sê, weet jy wat, jy kan my nie kort sal hier toe vat. Ek het gesien hy bid vir my. So probeer maar.